Verskeie skole sportfeeste wat in die Kaap plaasvind en dit is Windhoek Hoërskool wat ook aan die Patriot Sportfest deelneem en dit is in die Kaapse Skiereiland en ek gesels met Jan Dames, die afrigter van WHS Windhoek Hoërskool se eerste rugbyspan. Hulle het hulle eerste wedstryd teen Brackenfell Hoërskool met 29-14 verloor, maar toe die tweede ene teen Piketberg met 24-12 gewen. Ek gesels met Jan Dames. Jan, tweede wedstryd is gespeel. Julle is toe lekker in die Kaap. Brackenfell was die eerste een, was 'n bietjie meer kompeterend en baie goed gedoen nou teen Piketberg, wel gedaan. 'n Goeie wen teen die manne. Ja, weet ou weet mos nou nie wat jy kry nie. Ja. Jy weet in die laities meet mekaar mos voor die game, jy weet daai ou is groot, daai ou is klein en so aan, maar ek dink dit moet met die hart kom en vandag het ons 'n bietjie gewys want wat aan ons is, maar het nog nie afgekom nie. Daar's nog baie foute, maar dit is die tweede wedstryd vir die jaar. So ek dink dit is 'n goeie begin. Solank ons net almal kan leer uit dit vanaand, dan gaan sit ons dan weer om 'n tafel en dan praat ons weer wat kon jy en wat moes jy nie en dan kom jy agter hulle weet wat hulle moet doen en wat hulle nie, maar ons is nog nie daar nie. Maar die rugby seisoen het mos nou begin. Ja, absoluut. En die samespel teen Piketberg dink ek was goed geweest. Mens moet nie verskonings maak nie, maar wel ter versagting amper teen Brackenfell was dit julle eerste wedstryd. Die Kaapse skole speel hulle tydjie. So dit maak tog 'n verskil, maar nou die tweede wedstryd kan mens die verskil sien. Ja, ek dink so en ek dink die laaste wedstryd hang dit af wie ons kry, jy weet, en ongelukkig moet jy almal speelkans gee. So maar dit maak nie saak nie, as 'n besering het, dan moet jy speel. So vir my is dit as jy op die veld is en jy het die nommer trui aan, dan moet jy speel. As jy omkyk en glip 'n ander ou verby en dan jy weer jou plek verloor. So vir my is dit 'n kompetisie is baie belangrik in 'n posisie en as jy daar in die posisie is, dan moet jy hom behou en so moet jy speel en oefen ook. Daar's ons so Jan, 'n toer is altyd uniek. Is lekker vir die kinders, is lekker vir die afrigters. Is ver om te ry, maar as jy moeite werd as mens is, nee, mens kry baie uit 'n toer. Ek sê vir jou, ek toer maklik met 'n bus. Jy weet dit is in Namibië ons sit 1600 km hier vanaf, maar dit is 'n dag se ry en ons is hierso. Ons sê altyd vir die ouens, ons is mos net hier ander kant die bult, man. So ons is nie so ver nie. Ons Namibiërs ken van afstand. So ja, op die bus, dis waar pelle gemaak word. Daai innerlike pelle van jy sê ek wil graag saam met jou speel. Ek vertrou jou. Jy weet daai respek, dissipline, dit is waar dit gebou word. Geniet die toer verder en sterkte vir oormôre. Ja. Yes. Ek dink dit is 'n lekker toer. Ons kan dit Patriots is ons eerste jaar wat ons hier is, so ek dink dit is 'n goeie, ons sal moontlik volgende jaar weer hier wees en dan kyk ons, jy weet, en dit is ons meet ons mos nou teen ander ouens. Jy hoef nie altyd te wen nie. Die ander ou wil ook wen. So jy moet seker maak jy wen. Maar so in wen en verloor raak 'n man sterker en is boublok. Yes, ons klim die trappie vir trappie. Ons klim nie groot trappe nie.